Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ja, ons dink sommer so 'n bietjie aan die liefde. Die liefde wat God vir ons het. Ja, ek dink sommer so aan Paulus se woorde wat so echo, daar is dit reg, as ek reg onthou, Romeine 8, wat sê, ons is meer as oorwinnaars. En dan staan daar so mooi, nie omdat ons hom liefhet nie, maar omdat hy ons liefhet. Dan help Psalm 103 my om so iets daarvan te probeer begryp of selfs te beskryf. Psalm 103 vers 17. Maar onverganklik is die liefde van die Here vir die wat hom dien, sy trou vir die opeenvolgende geslagte. Ja, mag ons weet, die Here het ons lief, dat sy liefde groter is as wat ons selfs kan begryp. En die wonderlike ding is dat hy ons eerste lief gehad het, dat ons deur hom gekies is. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U ons gekies het. Dankie dat U ons eerste lief gehad het. Dankie Here dat ek ook hieruit mag leef. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Mooi bly.